Goeiemôre en welkom by vanoggend se oordeenking. Baie van ons bekommer. Ons bekommer oor ons finansies, oor die stygende kostes, oor dit wat ons hoor wat in die wêreld gebeur en wat in die land gebeur. En baie van ons moet keuses maak. Ons moet baie keer tussen 'n kruispunt besluit. Baie van ons weet nie watter kant toe nie. Baie van ons sit en wonder. En dan hoor ons in Spreuke 3 vers 5 en 6 iets baie belangrik. Daar staan: Vertrou volkome op die Here en nie op jou eie insigte nie. Ken hom in al jou weë en hy sal vir jou die pad wys. Hierdie is belangrike raad, dat ons nie op ons eie insigte moet staatmaak nie. Dat ons moet bid voordat ons optree, voordat ons besluit, want die Here weet beter. Dat ons net 'n gedeelte van die pad sien, net 'n stukkie. Dat die Here deur oop en toe deure werk. Dat die Here vir jou die pad sal wys. Dis nie gemaklik om te moet wag nie. Dis nie gemaklik om nie te weet nie. Onsekerheid is nie lekker nie. Maar hier hoor ons dit weer, dat die Here beter weet. Dat die Here die pad wys. Dat vertroue van 'n gelowige verwag word. Mag jy in jou onseker, in jou twyfel, in jou kruispad werklik weer hoor: Jy hoef nie self te besluit nie. Vertrou volkome op die Here. Neem jou laste, jou bekommernisse, jou besluite na hom toe. Kom ons bid saam. Ons liewe Vader, dankie dat ons nie op ons eie beperkte insigte hoef staat te maak nie. Dankie dat ons nie hoef te vertrou op dit wat ons weet of dit wat ons kan doen nie, maar dat U die pad wys. Want U is reeds in die toekoms. U is reeds besig daar waarheen ons op pad is. Mag ons ons hande vol bekommernisse oopmaak en dit vol vertroue maak. Mag ons die ingesteldheid kry om werklik U stem te hoor, U vloei in die wêreld te ervaar, sodat ons dit kan volg. Sodat ons ons besluite op U rigting, U neiging, U klein stootjies in die lewe kan baseer. Dankie dat U getrou is en dat ons dit kan vra. Amen. Gaan vandag in sy groot vrede.